Die Oos-Kaap Nasionale Wolkwekersvereniging en RPO het 'n inligtingsdag op verskeie dorpe in die Oos-Kaap gehou vanaf 25 tot 27 Julie. Ons medewerker Karen Venter het tydens een van hierdie dae met Dr. Louis Dupisani van die Nasionale Wolkwekersvereniging gesels en hierdie keer praat hy oor sy aanbieding wat hy daar gelewer het. Wat is goeie finansiële beplanning op jou plaas? Ja, die finansiële bestuur van boere is nogal krities. Boere het 'n goeie vermoë om geld te maak. Maar baie keer sukkel hulle om die geld wat hulle maak te behou. En finansiële bestuur het juist daarmee te doen. Is nie om geld te maak nie, maar hoe om die geld wat jy gemaak het te behou. En soveel as moontlik daarvan, van elke rand wat jy produseer op die plaas, om soveel as moontlik daarvan op die plaas te behou. Nou, as 'n mens se finansiële bestuur nie reg is nie, dan is daar mense wat jou finansier om jou boerdery toe te pas, maar hulle kry die grootste opbrengs op jou boerdery. En jy staan in die ry heel agter, want die ouens wat jou boerdery finansier, staan voor in die ry om hulle geld eers terug te kry. En dit wat oorbly is dan wat in jou sak beland. En daar's baie slaggate waar boere in trap in 'n poging om om meer geld te maak. Baie keer trap hulle in slaggate wat hulle nie weet bestaan nie. En twee baie groot slaggate waaroor ons vandag gesels het, die een daarvan is die verkeerde aanwending van 'n oortrokke bankfasiliteit. 'n Oortrokke bankfasiliteit is beslis nie daar om 'n verlies, 'n boerderyverlies goed te maak nie. Dit is nie die plek van 'n oortrokke bankrekening nie. Dis ook nie daar om jou persoonlike spandering te finansier nie. 'N oortrokke bankrekening is daar om daai maande wanneer jou inkomste nie groot genoeg is om jou bedryfskoste te betaal nie, om dit te ondersteun. Volgende maand wanneer jy weer 'n goeie inkomste gekry het, dan kan jy daai geld terugbetaal aan die bank. En belangrik met oortrokke bankfasiliteit, jy moet minstens eenmaal 'n jaar positief raak in jou bankrekening. As jy nie eenmaal 'n jaar positief raak nie, of jou oortrokke fasiliteit word elke jaar groter en groter en groter, dis baie groot rooi ligte, gevaarligte. En as dit in 'n boer se lewe plaasvind, dan is daar probleme en dan moet hy gaan hulp soek. Die ander ene, 'n baie groot slaggat, is waar boere fokus op minimum belasting betaal. Hulle moet eerder fokus om maksimum wins na belasting te maak. Want jy kry baie keer dat in 'n poging om minimum belasting te betaal, jou nabelaste wins ook minder word. En nabelaste wins is eintlik die heel belangrikste. Dokter, waar kan hulle jou in die hande kry om 'n bietjie meer oor hierdie slagysters en moeilikhede wat hulle in die gesig staar toe wees te kom, hoe om dit beter te hanteer? Die maklikste om my in die hande te kry met hierdie moeilike van navraag is per e-pos. Hulle kan my e-pos stuur na Louis by nwga.co.za. Dr. Louis Dupisani van die Nasionale Wolkwekersvereniging.